Emmer is in rus op 'n tafel. Watter een van die volgende is die reaksiekrag op die gewig van die emmer, soos beskryf deur Newton se derde wet? A. Krag van die tafel op die aarde. B. Krag van die emmer op die aarde. C. Krag van die emmer op die tafel. Of D. Krag van die tafel op die emmer. Die korrekte antwoord is B. Krag van die emmer op die aarde. Newton se derde wet sê, vir elke aksie is daar 'n gelyke maar teenoorgestelde reaksie. Die gewig van die emmer is die gravitasiekrag wat die aarde op die emmer uitoefen. Aarde op emmer. Dan ruil jy dit net om. Aarde op emmer, emmer op aarde. So die korrekte antwoord is B, die krag van die emmer op die aarde.